is Jezus, jullie recht voor koos maken. Hoi William. Hey Aje. Yes, het is goed om jou weer te zien. Zien ik recht? Gaat jij een beetje koos? Hoe lijkt het? Goed, ja. Mooi. Ja, goed dank. En jij is lekker om jou te zien. Is het weer sikke tijd? Dit is weer sikke tijd. Dit is weer sikke tijd. Gaan we ons weer een beetje koos maken. Ja, skie maar kook. Is weer tijd om koos te maken. As ons by die silo's verby gegaan het, jy is by die huis. Dan is ek by die huis. Ja, so vandag silo's, Aje. Ek het iets om jou te deel, maar ek sal dit net nou doen. Ja, Aje is in een, I mean, jy weet, kijk, hulle staan uit boor die skema, nee. Ja, hulle is redelijk hoog. Ja, hulle staan uit, Aje, hulle staan uit. Jy het hoogte vrees, nee. Dis juist hoekom ek sê, hulle is redelijk hoog. Ek sikkel met hoogte, ek is daai ouwe in 'n ding vasgetyp en op die grond neerval. Ja, ja. By hoogte, so. Okay. Maar gelukkig vir ons mos onderbraai, so alles is fine. Ja, Aje, so, silo's toe met ons. William, so, jy het ons hier by die silo's vandag. Ja, ek is baie lief vir die silo's. Ek is ook nie lief vir hulle hoogte nie. Wat maak ons vandag? Aje, wat ons vandag gaan doen, wat ek gedink het perfect gaan werk vir 'n lekker vannacht en middag ete, is 'n varkchoppie, altyd lekker, varkchoppie, en ons gaan die varkchoppie met 'n lekker vrugte type slaaikie maak. Vir die hitte? Ja, vir die hitte, ja. Kyk, is my somer, so vrugte, ons het lekker vrugte wat in seisoen is, so ek dink, ek gaan nou, wat ons gaan doen, ons gaan, ek dink ons gaan een lekker truksvui. Wanneer laas jy truksvui geëet? Vrugte in seisoen. Ja, los edit die uit. Ok. So, ons gaan een lekker vrugte slaai maak. Aie, so ek... Aie, lekker vrugte wat met vark gaan. Want vark en vrugte, hulle hou nogal van mekaar. So, wat ek gedink het is, ons gaan een bietjie truksvui inbring vandag. Wanneer laas jy truksvui geëet? Heb jy as kind truksvui geëet? Ja. Het jy hulle geskil? Nee, my ouma. Ons gaan nou een truksvui, een limoen, wartlimoen en rocket slaai maak met bietjie blou kaas by om met die varkie te gaan. En dan dink gaan jy vir ons dan dalk die varkie marineer en reg kry vir die vuur. Ek sal die vleisdeel doen, jy doen die slaaideel. Ok, ja, jy het my laas bietjie ore aangesit met die vleisdeel. So, Aje, wat ek wil doen is ek, Ek wil hierdie tiemie een bietjie brand vir een rook element. Ons hou ons van die rook element. En dan gaan ek het gauw chop en dan kan jy aangaan met die marinade. Nee, maar kos brand gauw hierdie tiemie. Solank jy hulle net brand en nie ek. Ja, kos brand die tiemie. So wat ons nou doen met hierdie tiemie, is ons gaan nou een brand en hierdie tiemie. Kyk hy rook wat hy maak, Aje. So hy bring nou... Jy weet, het lyk my even vir dag wat jy nou doen. Ok, so kyk as het dan een bietjie gerook, daar is hy, kus er hy ookie terug, chop ek hulle, en Aje dan gaan ek toe gee, dan gaan jy my sommer dan hy ookie aan. In die tussentijd wil jy daar chop, gaan ek so lang hier sout en peper.
Ja, sout en peper jy. Ons gaan bietjie daai zeestok opkry aai. Jesus, aai, die wind is bietjie. Ja, hy gaan nie 'n bietjie. Ek moet nou hier teen die wind werk aai. Is dit daai silo's wat so wind maak? Wat maak so wind? Kan ek hier boop gooi vir jou aai? Kan ek gooi? Jy kan opgooi. Is dit die wind? Is dit die wind wat wind maak? Bietjie peper. Okay, aai, alles op een plek gegooi. Right. Aai, hoe skille mense trucks vy? Wys ons, William, wys ons. Baie versigtig. Jy het alweer black dog hier. Ja, hoe swart hond, ons, jy het mis gesê, like swart hond. Ja, nee, ai, ek het voelie gebring, want ek dink ek is vandag een beetje... so, ai, soek jy ook. Kijk al, kijk, hy werk mooi, hy vang hem hier onder die ken, ai. My oma het altyd een vurk gebruik. Ja, jy kan een vurk gebruik, ai, en dan druk jy maar nou net. Wat jy doen is, jy het hom nou die gleefie gegee, nou druk jy hom maar net hier weg. Nee. Kijk, nou haal ons hom hier uit, hierdie... Kijk al, oh, ai, kijk hoe lekker is dit. Mooi. Kost doe maar nog een keer. Tijd dat jy dit doen, gaan ek so lang hierdie orange peel hier afhaal. Ja, zeest aaie. Of zeest? Ja. Hoeveel omtrent? So, aaie, nee, kap hem. Hy kan my, hy like, kies aaie, het lyk mooi hoor. Ja. Hy, die lyk baie mooi hoor. Ok, ek denk dis genoeg aaie, wat denk jy? Twee is alright. Ja, ek denk ook dit woord genoeg is, sal hierdie 16 genoeg is? Nog bietjie aie, ek denk gooi 2 ja. Ok, so aie, hoe kom jy nou orange zest nou daar in? Sit ek, ja, die Afrikaanse woord, lemoenskil, hoe kom jy daai skil nou daar in? Sit is al die essential oils en geer, is in die zest. Onthou nou, jy soek hier die wit nie aie. Ja. Die wit is, jy gaan hom nou totaal en al bitter maak. So jy wil nie die wit daar in kry nie. Ok, aie, ja, yes, hier het ek veilig lekker. Oké, okay, so ons het ons roketblare. Kyk ons lekker roketblaartjies daar. Ons bring ons truks vy in. Oké. Okay. Ha, yes, aie, maar hy varkchoppie gaan lekker wees. Hy moet. Oké, aie, en ek kap maar nog steeds aan met my ou mesie. Jy weet, ek en my ou vriend. Maar jy is 'n groter vriend as die mes, aie. Ag, ek is bly om dit te hoor. Oké. Okay. En wat ons nou hier gaan doen, aie, gaan nou bietjie van die segmente inwerk. So, ek wil, wat ons doen is ons top en tail hierdie lemoen. Top en tail op. So wat top en tail behels, is jy snij die top af, aie, top. Yes. En tail. So snij hierdie onderste kant af. Kyk daar so. Dit klink baie soos heads en tails. Ja, dit is amper aie, ons gaan nou een speeletjie speel, maar ons gaan nou praat oor die speeletjie, maar ons gaan nou bietjie speeletjie speel. Die speeletjie maak my klaar op my sene weer. Tja, aie. Aie, raai truks vy nie, het my doringkies gegeen. Hy het my gebyt aie, raai truks vy het my gebyt. Maar hy is lekker. Ok, so wat ons doen is, ons kry nou die, maak die lemoen mooi skoon, kyk al. Yes, aie, kyk hoe mooi lyk dit. Ja nee, dit lyk netjies. Hy choppies van jou lyk mooi hoor. Maar aie, jy is weer voor my klaar. Ok, so kyk al aie, segment. Denk jy ons met die, ons kan die wart lemoen so lang snui aie. Kan, moet ek het vir doen. Sal jy die wart lemoenkie? Ja, gaan, kom ek sit hier die choppies hier. Ja, sit hulle daar. Yes, aie, well done. Daar sit in mekaar sy politiek gewoond daar. Flavor explosion daar aie. Daar sê, het ek vir jou die mes gegeer, die broodmes. Aie. Nog steeds straks vir die doring sê. Ja, ek gaan net so met die gewone... Gaan jy die boere manier gedoen? Ja, die boere manier. Ons jy is in die skema, ons eet wart lemoen, ja. So kap om die boere manier. Jy sê nou vir die lemoen, die heads en tails. Ja, heads en tails, maar jy top en tail om ook eindelijk. Ok, nou dit is precies wat ek nou sê, dit is wat ek hier ook gaan doen. Ok, so... Wat? Jy lyk nou soos Wagyu steak. Aie, wat is hier aan Wagyu? Wat is jy mee bezig al? Smaak my engel het op my tong gepiepie. Aie, waar is hy choppie van jou? Ek het nog een bykie van ons lemoen wat ek nou daar klaar gemaakt het. Kost ek nog bykie sappies daar. En ek het nou niks vis om te voer vandag. Ja, aie, ek kan nou nie. Waar is die kanaal hou? Lou karp. Hoe ons die segmente dan uithaal is, jy snui maar net langs die wit stukkies en die segmentie val lekker uit. Kyk al, kom haar so, snui daar, val die segmente. Val hulle uit. Ach, maar net een bietje finesse by te sit, aie, laat jy vir jou gaste maar net wys, jy geef hulle om. Nee. Ja, jy wys, jy geef hulle om, spandeer een bietje tyd.
Gasten, ek gee vir julle om. Julle is my belangrik. Baie lief vir julle. Okay, so wat ek nou gaan doen hier, Aya, kom ons vat sommer 'n bietjie van hierdie lemoen en smaak is sommer 'n dressingkie daar. Laat nou hierdie so 'n bietjie sappie kom. Kyk hoe mooi lyk dit, Aya. Kyk aan. Lyk regtig mooi. Kyk aan. Yes. Ja, kyk hy kleur, nê? En is alles, onthou hierdie vrugtegeure gaan lekker saam met die vark. So wat ons sommer hier doen is kom ons sny hulle in blokkies. Ja, yes, dis weet dis as kind wat my laat dink aan die skema is wat wartlemoen. As jy sien jy wartlemoene oral, nee, en dan men jy dit sê vir jou somer is hier is vakansietyd. Kanaalrytyd. Mm. Okay, ons sny met blokkies. Hoe gaan blokkies vir jou werk, Aya? Ja, blokkies sal werk. Okay, ons verhouding is reg daarso. Mm. Aya. Mm. William. Mm. Cheers. Is lekker in die skema, Aya. Paar zwart lemoene. Turkswy, paar choppie. Hy roketblare net om hy peper in te bring. Bloukaas, Aya. Aya, voel of ek vandag meer praat as wat ek kook. William, jy praat altyd meer as wat jy kook. Come on, Aya. Okay, hy het weer sy series teruggekry. Hy is weer groter vriende met my as wat jy is, Aya. Onthou nou, ons gaan 'n speletjie speel, Aya. Moenie met my lelik wees nie. Net om 'n bietjie romerigheid in hierdie dis in te bring, gaan ons blou kaas hier inbring. Kyk, roket, peper, rok in die blou kaas en dan daai vark choppie. Okay, maar ek het nou 'n vraag vir iemand, daar is mense wat nie blou kaas eet nie. Kan jy dit vervang met soos 'n feta of iets? Ja, vervang met 'n feta. Obviously is daar lekker stukke feta wat jy kan gebruik, so swart peper of whatever. Jy kry mos ek, wat is dit? Wie maak hulle? Is dit Fabio? Ja, daar's Wat dit maak. Kyk, kos gooi, kyk hier, kos gooi hulle die mekaar, maak hulle lekker die mekaar, trou met mekaar, proe mekaar, stel jou aan mekaar voor. Hulle praat met mekaar daar binne, Aya. Hallo, my naam is Zwart Lemoen. Jy het nie geval vir daai nie, Aya. Jy het nie geval vir daai nie. My naam is Zwart Lemoen en jy is Turkswy. Welkom. Ek dink ons praat dieselfde taal. Ja, nee, verseker. Ja. Okay. Okay, Aya, nou, hoe lyk hy vuurtjies? Ons sal reg, ek is klaar met die slaai. Kool is oop gekrap, so ek dink ek gaan die vleis opsit en dan kan ons dit begin doen. Yes, kom ons braai. Hulle het, ja, jy het hulle, yes, Aya, lyk goed hoor. Oeh, hoor hy sizzle. Gaan ons hulle nog 'n bietjie peperkie gee of sout? Ek dink ons kan hulle nog 'n sout op die rooster, ek glo so. Ja, nee, Aya, ek hou baie van die groen kleur en die oranje kleur op hy oukie. Ja, hy sal werk. Ja. Hy sal werk. Hy praat lekker. Mm. Waarom? Praat. Ek hoop hierdie kole in die wind is reg, maar glo hy sal. Sê Aya maar nog iets van die van hy Turkswy nê wat ek onthou nê. Ek weet dit vertel. Die Cowboys het mos hier die Indians. Die Cowboys en Indians gespeel toe jy klein was. Ek het ook ja. Nou daai die Aztecs, soos hulle eintlik gesê is die Redskins of die Indians of whatever. Ek klink nou maar net slim, Aya, ek is nie slim nie. Die Aztecs het daai sap gevat en dit vir hulle wonde opgesit om dit te genees. Oh. Ja, hulle het die Turkswy sap gevat, sap gemaak en dit op hulle wonde gesit. Hulle was mos baie geskiet. Ja, die Cowboys het, ek weet jy, die Cowboys het by my altyd gewen. Dit nie vir jou nie. Cowboys altyd gewen. Cowboys moes wen altyd. Ja, Cowboys wen. So, op van wen en verloor. Ja. Wat is die speletjie wat jy wil speel? Aya, kyk hier. Jy het hoogtevrees, nê? Nee? Jy het my in daai kanaal laat spring. Ons het verloor. Ek het verloor met rock paper scissors, nê? Nee. So ek dink is nou tyd vir payback. Ja, by 'n rock paper scissors. Sien jy ook hier abo? Kom, season 4. Hy kyk hier oop sy okay. Nee, ek wou 'n soutjie ingooi daar. Ek dink ek kan dalk 'n sout ingry. Jy het die vorige keer ingestem, so ek moet seker hierdie. Jy moet. Ek wou nie in daai kanaal spring, ek was baie bang. So. Nou sê, maar ek doen hom seker, ek kan nie weer verloor hier, Aya. Jy gaan op. Okay, is jy reg? Is reg. Okay. 1. Hong. Ta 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 ta. Aya, you're going up. You're going up. William. You're going up, Aya. You're going up. Kyk hier, revenge is sweet, jong. Aya, kyk aan. Eers die vleisie draai. Draai vleisie, berei jouself voor, Aya. Maar how about this? Wie wat gaan ons doen?
Ons gaan nog steeds op, maar kom ons pleit die kos hier, so dan eet ons abo. Ja, dit klink vir my. Hoe klink dit? Mense betaal duur om in die sky rises te, ja, te eet. Ja, ons gaan nou view te wees. Ja, ons gaan nou lunch met de view. In die skema. In die skema. Van skema kook. Van skema kook. Waar is het lekker? Hier in die skema. Kijk. Aie. Het is toch maar lekker om van die skema af te wees, Aie. Nee, kijk ze voor. Aie, kan ek om sout of wat? Jy kan nou maar sout. Jy kan nou maar sout. Oké. Okay. Aie, so as jy nou buiten braai, Aie. En jy het een bietjie wind, nee? Moet jy onthou om hier so te season, Aie. Dat jy net die choppie vang. Kijk, Aie, check om. Of jy kijk, iemand die wat vir jou in die wind kan stop. Of jy briekie vind, dit werk ook. Sien, kijk, Aie. Maar hoe is hy? Okay, hy werk, Aie. Kijk, hy werk. Lekker die pad uitkom. Dus ons het nou gepraat van die cowboys en die oukies, nee? Cowboys always win, Aie. Cowboys always win. Aie, is dit alright? Hoe gelijk ek? Is dit recht? Is dit recht? Lijk mooi. Die choppie lijk mooi, Aie. Die orange keer is redig, man. Hy is mooi. Mm. Hy gaan weer een hele andere keer uitbring as waar hy roosmarijn goed uitgebring het. Ek hou van die. Ja. En hy zest is redig. Gee hom een mooi kleur. Ek weet citrus aie, die marinade moet een mens net voor voorzichtig wees, want hy raak bitter as jy om te lang klik. Bitter en hy kook om, nee? Wacht gauw, nog een stuk truks van jy. Hy citrus gaan doen, is die citrus kook om, chemies kook hier die kos. So, I mean, soos jy een stuk sierlimoensap boor, een stuk vis sal gooi, is het baie gevaarlik om het te lang voor die tyd te doen, want hy kook om, chemies kook hy om. Okay. So, selfde hier so, ons wil nie te, hy moet nie te lang lê met die citrus boop om nie. So, okay. Maar citrus gaan redig sy varkgeer bykie uitbring. So die beste is om so half uur of uur voor die tyd te marineer. Ja, ek sal even sê half uur. Half uur. Voor die tyd half uur. Baie belangrike aie, is om, kyk, ons eet met ons oog ook, so die lekker groen en oranje kleren wat ons nou hier kry is ook eindelijk belangrijk. Ons choppie kom mooi, kyk die kleren wat ons hier beginne kry. En aie die, hy kry hier die timie met die limoen. Briljant. Ek denk ons gaan lekker eet, aie. Ek gaan een lekker middag eet. Ek weet net nie hoe lekker dit daar boog gaan doen. Baie lekker, jy het een view, aie. Jy het een view. Mense betaal vrek dier. Vir lekker kos met een view in Joburg. Een arm en een been. Een arm en een been. Jy moet net nie... Ek het die idee, jy gaan een arm en een been verloor as jy afvoet daarop hoor. Jy gaan bietjie meer as dit verloor. Jy gaan dalk jou varkchoppie ook verloor. Ja, aie, kan ons die kos op die bord begin is in? Ek dink ons kan pleit. Ja. En gaan eet ons abo. Gaan eet ons abo. Is kos pleit, aie? Nee. Kyk al die lekker. Kos maak seker, ons kry van alles hier op die bord. Ons gaan nou nog bietjie, ons het om ons uit die rocket weer gewerk. Ja. So, aie, check uit, truks 5. Dit is maar net die ding wat my opgewonde maak. So, truks 5. Kyk, slaatjie is op die bord, aie. Park choppie. Kan ek maar die choppies opsit? Ja. Gaan ons soms so 3 van hulle by mekaar sit. Oh, aie. Stunning. Aie. Great, jou proteïne. Briljant. Mooi, slaai loop mooi. So, briljant. Nou kan ons maar opgaan. Ja, denk ons gaan nou. Boontoe. Maar wacht, aie, hier kom een wa, ek vang die wa. Aie, sien jou hierboe? Bring hy kos, ons gaan boontoe. Hey aie, asse, kos geklim hou, ek het een ride gevang. Kijk nou, amen, wat doen hulle nou hier aie? Dit is waar hulle die graan en die seiers gooi om op te gaan boontoe om gespoor te word in die silo's. So, van hier af gaan hy nou silo's toe? Ja, op boontoe met een overtie. O, so, hulle gaan nou, die koring gaan nou silo's toe? Hy gaan silo's toe. Ons op. Kijk, aie, hier is hy. Aie, ons terug by die braaier. Ruite, terug by die braaier. Hoogte en William 1, aie 0. Kan nie. Aie, maar ons het redelijk hoog opgekom. Ons het hoog, dit is juist die probleem. En daar is geluid wat julle daar in die achtergrond hoort, toe daar een sirene wat afgaan. En ek, ja, alles begin vibreer. Dit het begin vibreer, ek het self bang geraak. En toe sê ek, nee,
Wie wat het my laat klink, nee. Dis soos die Cowboys Indians, toe die Indians ontsnap of whatever, nee. Toe gaan die tronkse sirenes af en wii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 i
sê oor jou. Aja, kyk hier. Jy het goed gedoen. Dankie William. Het was hoog, Abbe. Ons was hoog, Aja. Ons was hoog, maar... Ons was hoog. Hoe voel jylle oor hoogte? Baie mense wat ongemaklik is met hoogte en wat sou jylle doen as jylle in Aja se skoene was? Maar ons is terug by ons kos, maar dis hoekom ons hier is, Aja. Ja. Ons wil in ons skema sien, skema is op ons harte en ons wil lekker eet in die skema. Aja, kos eet lekker in die skema. Kom ons vat 'n choppie. Kos proom, kos hom deel. Kos, ja, kos deel hom, nee. Want dan is ons ander, die crew moet ook eet. Die. Ja, so ons so bergde deel vir die crew. Maar onthou nou, ek beklei altyd oor die crackling. Kos trek vir die crackling. kyk hier, ek kry 'n klingerstukkie. Aja. Aja, daar is hy. Ek neem so'n pingie vind, dat hy. Aja. Die lemoenskil kom baie mooi weer. Hy kom lekker hier hoor. En dan die timie wat jy gerooster het, kom self baie mooi weer. Maar ek wil hom eet met die vrugte, want die vrugte het partytjie toe toe, het die vrugte het partytjie toe gekom vir die vark. Okay. Vark het die vrugte genooi. Hulle twee wil kuier. Lokasie aaie. Wat lemoen, ons soek mos alles op een hapie. Ons wil dit alles by mekaar proe. Bietjie roket. Kom kyk of ek my mond hier gaan omkry. Kyk daai eier, daar's die hapie. Kyk daar. Daar is nou vir jou 'n skema kanapai. Pragtig. Jy loop mooi. Wie gedink middag ete kan so lekker wees in die skema? Kos kom terug na ons bord toe. Ons het 'n vinnige slaai gemaak, maar praktiese slaai wat saam met ons vark gegaan het. Geure wat saam met die vark gaan loop. So gesê die vark het mis nou al die elemente genooi na die partytjie toe vandag. Jy was in charge van die ikoon en dis ons vark choppie. Aai, goed gedoen. Dan jy het hom met 'n lekker gerookte timmy marineer. Soutpeper, swart ons spesiaal. Black dog, hy black dog, lekker black dog. Jy lemon zest. Ag nee, lemon nie, orange zest. Orange zest. Ja, jy's besig met lemoen. Ja, ek is mos in Afrikaans, so ek dink daai twee. So orange zest. Ja, orange zest en die sappies en die sap. En toe laat lê hom so 30 minute. Ja. Okay, aaie. Vuur toe. En toe los jy vir my met die slaai. Jy het gesien ek het dalk 'n bietjie gesukkel met die proteïene laas keer. Het gesê ek het te lank gevat. Maar ek het alraai gedoen. Jy het goed gedoen. Ek moet gedoen. Toe vat ek nou die truksvy lekker geskil. Hart lemoen wat lekker in seisoen is hier in die skema nou, hart lemoentyd. En lekker lemoen segmente. Wat ek mooi uitgehaal het want ons lief vir ons gaste roketblare en die blou kaas. Okay. Lekker vrugtegeure met daai parkie. Ja, hulle kom mooi saam by mekaar. Baie mooi saam aaie. Raad julle baie dankie dat julle die skema kook episode saam met ons gedeel het. Like en share, los 'n komment as jy iets wil hê wat ons volgende keer kan doen. Ja, gee vir ons voorstelle. Baie dankie. Skema kook. Ja, skema kook. Ons eet lekker in die skema aaie. Aaie, kos sal gee vir hulle hier binne 'n choppie. Het om dankie te sê. Dankie dat ons hulle ja. Dankie kon gebruik. Ja, dankie dat ons hier by die silo's. Hulle is altyd so vriendelik hier. Dankie dat ons ons hoogtevuur kon konfronteer. Kyk aaie, ek was self nie lekker af bo nie, hoor. Ja, aaie. Toe daai sirene afgaan aan binne. Kyk was erg hoor. Kyk was nie lekker nie. Stap jy eers aaie. Ladies first. Ag, dankie William. Hi Kobus. Hallo. Kobus, dankie. Baie dankie dat ons vandag hierso by so 'n ikoon plekkie by die silo's 'n videoetjie kon maak en vir oom 'n vark choppie gebring. Sê bietjie wat dink oom van die vark chop? Jy baie kondig op my kolenik skaam. Baie dankie oom Kobus. Regtig lekker om hierso te kook vandag. Net soos jou kos by die restaurant baie lekker. En baie dankie oom Kobus. Hoe is hy lemoenskolaas so? Proe. Nee, kom, baie dankie. Ja, ek voel die kry jou wat ook al op is baie lekker. Ja, baie dankie oom Kobus. Baie dankie dat ons vandag hier kon wees. Ons reg, dankie man. Baie lekker. Wees seker om die manne te vang op skema kook. Yes. Dankie oom Kobus. Baie dankie oom. Dankie oom Kobus. Mooi dag verder. Jy stout jouself meer as die plek.
haaien. Ek suit myself. Ek is 'n gesoute man haaien. Jy is 'n suit. Dit is so sulke. Trek, want dit lyk visueel. Visueel is mooi.